in die tonnelnuus. Gaan ek na die cricketveld en ons het 'n heerlike cricket gehad met Suid-Afrika se Proteas manspan wat die mans toets ICC kampioenskap, toetskampioenskap gewen het deur vir Australië op Lords te klop. So ek dink almal het nou 'n bietjie van 'n aptyd weer vir 50 cricket herwin en ook hoe goed dit is vir cricket en wat die regtig goeie cricketspelers kom deur, dink ek, in 50 toets cricket. So daar's nou 'n hele paar toets cricket wat op pad is en net nadat ons nou die toetsfinaal op Lords gekyk het, is daar 'n groot reeks. Dit is Engeland teen Indië wat begin. So daarna gaan ek op die naweek kyk. Dit begin al reeds Vrydag. Dit is by Headingley. Toets cricket is bietjie moeilik om te kyk. Dalk net so hier en daar die hoogtepunte nou en dan, maar ek sal 'n hele paar vir al die eerste sessie Vrydag en dan Saterdag baie interessant wees. So dis by Headingley, dit is Engeland, hulle is gasheer vir Indië. Hulle gaan 5 toetse speel, so klomp cricket wat op pad is en dan ook Engeland wat voorberei vir 'n reeks om die asse teen Australië wat ook nog kom aan die einde van die jaar. Maar dit is Ben Stokes, hy is die kaptein van Engeland, hy is 'n belangrike speler en vir Indië 'n hele paar veranderinge. Hulle is vir die eerste keer sonder Virat Kohli wat sy uittrede uit toetscricket aangekondig het, 'n nuwe kaptein Shubman Gill en so dit sal interessant wees hoe Indië vaar. Ek dink Bumrah sal weer met die bal baie gevaarlik wees en Engeland sal moet bond staan. So dis lekker cricket om na te kyk. Dit is wanneer ek gaan kyk die naweek onder andere. Dit is lekker toetscricket, Engeland teen Indië.